Daar is so baie dinge wat onbekend is in die toekoms. Hoe gaan jy die onbekende in? Daar is seker gedeeltes in die Bybel wat vir my baie beteken het in die moeilike tye, die swaar tye in my lewe. En dit het ook vir ander mense baie beteken. Dikwels as ek 'n afskeidsdiens hou, dan vra ek gewoonlik vir die mense, wat was die een wat oorlede is, 'n gunsteling teks? En dan kom hulle soveel kere terug en sê, hierdie teks was onderstreep in die Bybel, partykeer selfs met notas daarby. Kan jy dit asseblief gebruik? En dan doen ek dit baie graag, want ek weet daardie persoon het in 'n sekere tyd van sy of haar lewe deur God aangeraak gewees deur daardie teksgedeelte en bemoedig gevoel omdat God deur daardie teks met die persoon gepraat het. Nou ons teks vir vandag is een van die wat ek gelees het in die moeilikste tye in my lewe en dit het my weer met moed en hoop gevul want ek het dit elke dag gelees, meermale op 'n dag. Voordat ons dit gaan saam lees en daaroor gesels, kom ons bid saam. Here, daar is soveel wat U vir ons gee. U gee U liefde, U gee U goedheid en U genade. U gee U gees en die vrug van U gees. U gee krag en kreatiwiteit. U gee vrede en vreugde. U gee beloftes en betekenis. Vul ons vandag met U woord, sodat ons U nog meer volkome kan lief hê en vertrou. Amen. Ons teksgedeelte is dan nou vandag uit Josua hoofstuk 1. Ons lees daarvan af die eerste vers saam. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Josua, seun van Nun en assistent van Moses gesê, Moses, my dienaar, is dood. Maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk. Gaan na die land toe wat ek aan hulle, die Israeliete, gee. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af en van die Libanon af tot aan die groot rivier, die Eufraat. Die hele gebied van die Hittite tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk, hierdie land in besit laat neem wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Nou Israel het 'n ver paadjie gekom. Hulle was onderdruk in Egipte. Hulle is toe uit Egipte uitgelei deur Moses. Hulle het goed verkeerd aangejaag en toe was hulle vir 40 jaar lank in die woestyn voordat hulle die nuwe pad kon loop na die beloofde land. Dis 'n hele geslag van morrende mense wat uitgesterf het in daardie tyd. En nou is hulle op die drempel van 'n nuwe en 'n beter toekoms, maar om daar te kom gaan nie maklik wees nie. Daar's verskeie volke wat hulle pad vir hulle in hulle pad staan en 'n bedreiging vir hulle is. Die beloofde land se mense is reusagtig. Hulle kan weer terugduins as volk. Maar op die drempel van hierdie tyd kry Josua die opdrag van God om die leierskap oor te neem. Met die telkens herhaalde woorde, wees sterk, wees vasberade. 3 keer kom dit voor. Josua was vir jare Moses se assistent. Hy en Kaleb was van die 2 verspieders vanuit die 12 wat oortuig was dat hulle die vermoë sou hê om met God se hulp die beloofde land in te neem. Die vraag vandag is, hoe gaan ons, hoe gaan ek en jy die toekoms, die onbekende in? Die eerste een is, weet duidelik waarheen. Mense wat moedeloos word in Suid-Afrika soos in enige ander plek in die wêreld, se planne het opgeraak of hulle is nie bereid om hulle planne aan te pas by nuwe omstandighede nie of hulle het nog nie 'n plan gemaak nie. Die rede is, hulle is onseker waarheen nou. Hoe duidelik spel God die waarheen uit? Jy kan sê die visie of die droom.
God sê, Moses, my dienaar is dood, maak jy, sê hy vir Josua gereed, en trek deur die Jordaanrivier, jy en die hele volk, gaan na die land toe wat ek aan hulle, die Israeliete, gee. Die skrywer en prediker Andy Stanley sê dit so mooi oor visie, oor die waarheen. It is a clear mental picture of what could be, fueled by the conviction that it should be. So die vraag is, wat kan moontlik wees in jou lewe en in die gemeenskap waarin jy is se lewe, omdat dit so behoort te wees? Dit kan so eenvoudig wees soos byvoorbeeld, ek wil 'n goeie pa wees, ek wil 'n goeie ma wees. En nou moet jy uitvind en uitspel, hoe lyk 'n goeie pa, hoe lyk 'n goeie ma? Vra vir jou kinders, hulle sal jou daarmee kan help. Lees die Bybel oor wat God vir jou daarin sê. Wees so konkreet soos God dit uitspel vir Josua. Ek gaan van jaar vir my kinders elke Saterdag 'n roemhuis koop. Hier is maar net 'n voorbeeld. So jy vra vir God waarheen en jy weet duidelik waarheen. Die tweede gedagte. Weet duidelik waarom. Sodra jy die planne begin maak waarheen, dan gaan jy begin versoeking kry van vrae wat in jou gemoed opkom soos, doen ek die regte ding? Is dit werklik God se wil? Gaan ek dit maak? Is ek nie net selfsugtig nie? Vir Josua sê die Here duidelik, elke keer, wees sterk, wees vasberade. Hy sê elke keer dat, want jy moet hierdie volk, die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Die groot waarom in Israel se trek na die beloofde land, is die feit dat God beloof het, dit gaan gebeur. Hy gaan hulle verlos, hulle gaan 'n groot volk raak, want God het dit reeds aan hulle voorvaders beloof. En dis nou net die tyd om sterk en vasberade te wees. Jy kan dit egter net wees as jy duidelik weet waarom jy in hierdie rigting gaan. Wees eerlik met jouself. Kyk jou eie realiteite en behoeftes in die oë en bring dit voor God. Laat God dit reinig totdat die diepste intensie daarvan kan wees om God en uiteindelik daarmee jou medemens te verheerlik. Jare gelede vertel 'n oom vir my, hy het 'n familieplaas gehad. En toe wil hy graag sy kinders help om ook grond te bekom. En julle weet hoe diep is die sentiment oor familieplase. Maar die ekonomie lyk toe nie so goed nie. So hy wou nie vir die kinders so diep in die skuld dompel dat hulle nie kan oorleef en op die einde als moet verkoop nie. So wat het hy gemaak? Vra ek vir hom. Hy antwoord, ek verkoop toe die familieplaas en koop vir elkeen 'n plaas. Hy kyk my so uitdagend aan. Sentiment moenie in die pad staan van die versorging van jou kinders nie. Nou dit was sy diepste rede. So gaan dieper na die eintlike waarom en laat God dit vir jou heilig. Weet duidelik waarom. Die derde gedagte. Maak erns met die woord. Ons lees daar in hierdie gedeelte, hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Die Bybelse voorspoed of sukses is baie omvattend. Dis altyd God vererend. Jou voorspoed of jou sukses wys op God se sorg en voorsiening. In hierdie gedeelte is dit opvallend hoe dit gekoppel word aan die wetboek met die besondere opdrag, wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet. Met ander woorde, God is ernstig hiermee. Voorspoed of sukses is direk gekoppel aan die navolg van God se wil soos dit in sy wet gewys word. En dis veral liefde vir God en liefde vir jou naaste soos jouself. En dis nou die tyd om veral sterk en baie vasberade te wees. So maak erns met die woord van God, want God beloof voorspoed. Die vierde ene, maak erns met die waarborg. Is lekker om iets te koop wat 'n waarborg het, want dan kan jy dit teruggee of omruil as dit nie werk nie. God waarborg sy nabyheid. God sê, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here en God is by jou, oral waar jy gaan. So steun op hierdie waarborg van God se nabyheid. Die vyfde een is, die laaste ene, maak erns met God se wil. Wat herhaal hierdie gedeelte 3 keer? In vers 6, wees sterk, wees vasberade. Vers 7, wees veral sterk en baie vasberade. Ek self gee jou die opdrag, sê vers 9, wees sterk, wees vasberade. So wat is God se wil? Sonder twyfel, wees sterk, wees vasberade.
En laat dit soos 'n refrein weer klink in jou gedagtes, wees sterk, wees vasgebrade. Want toe Joshua dit doen, het die wonderwerke gevolg. Die Jordaan het opgedam, sodat hulle droogvoets kon deurgaan. Hulle het die beloofde land ook oorwin. Wat ook al in die onbekende wag, ons weet nie, maar wat ons wel weet, is dat ons vir God weer kan hoor sê, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy gaan. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en liefde van die versorgende God ons Ouer en die gemeenskap van die Heilige Gees in ons sal jou help om sterk en vasberade te wees. Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasie boodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasie video's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word G-U-R-O-U-X gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.